Goeiemôre. Vandag is Sondag en ons is baie bly daarvoor. Die Here se dag. En ek maak gebruik van hierdie geleentheid om julle almal te groet en ook om julle uit te nooi om saam met my en met ons bisdom vandag ons gebede op te dra. Ons dank die Here vir 'n koeie nagsreën wat ons hier in Keimoes gehad het. Maar ook vir die goeie reëns wat hulle in die Namakwa-land gekry het. En die droogte van 7 jaar is nou, danksy die Here, verby. Ons vra die Here om ons te seën. Want ons moet dankbaar wees vir die liggawes wat hy vir ons gegee het. En hy dagliks vir ons gee. Hy seën ons. So my vriende, kom ons begin in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wees met u almal. Vandag wil ek Psalm 95 gebruik as ons opening gebed. Hierdie is die beeldpsalm van vandag se lesing. En die keervers lees soos volg: As julle maar na sy stem wou luister, verhard nie vandag julle harte. Kom, laat ons jubel tot eer van die Here, en juig oor die rots van ons redding. Met 'n danklied sy aangesig nader, en hom met psalmgesange begroet. Kom, ons buig in aanbidding voor hom, kniel voor die Here wat ons geskep het, want hy is God vir ons, en ons is die volk van sy weiveld, die kudde deur sy hande gelei. As julle maar na sy stem wil luister, verhard nie vandag julle harte, soos op die dag by Meribah se rots, by Massa in die dorre woestyn nie, waar julle voorvaders my versoek en beproef het, al het hulle my wonderwerke gesien. As julle maar na sy stem wil luister, verhard nie vandag julle harte. Eer aan die Vader, en aan die Seun, en aan die Heilige Gees, soos dit in die begin was, ook nou, en hou en sal wees tot in ewigheid. Amen. My dierbares, in die tweede skriflesing vandag, ons lees die volgende woorde uit Romeine 13 van vers 8. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Hierdie pragtige woorde gee vir ons die boodskap van hierdie Sondag. Dit gaan oor liefde. En as 'n gevolg van die liefde, dis die liefde wat die Gees in ons harte uitgestort het, is meer as daai liefde wat ons as mense ervaar of ken. Ons liefde kan vergelyk word met die wyn, die ou wyn van die by die bruiloftsfees, te Kana. Maar die liefde wat in ons harte uitgestort word, is daai wyn, die gehalte waarvan niemand hier op aarde ken nie, behalwe hulle wat die liefde van God in hulle harte het. Die liefde wat jy ontvang het deur die Heilige Gees, die liefde wat versterk word elke keer wanneer jy bid en van die woord uitskep en van die bronne van lewe, die liggaam en bloed van Jesus, eet en drink. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. En Paulus in 1 Korintiërs hoofstuk 13 beskryf op 'n baie mooi manier hierdie liefde. Die liefde wat geduldig is, verdragsaam, lankmoedig, wat altyd die beste in 'n ander mens sien, die goeie. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit.
so sê Paulus. En nou die plat van die wet, die 10 gebooie, en hy noem hulle. Jy mag nie eeg breek nie, pleeg nie. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie begeer nie. Of wat 'n ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Met hierdie woorde, hierdie agtergrond hier waar is, ek hoor vandag in die evangelie, uit Matteus hoofstuk 18, van 15 tot 20, hoofstuk 18, 15 tot 20, uit hierdie evangelie hoor ek 3 uitnodigings van die Here. Die eerste is as jou vriend iets verkeerd doen, uit liefde vir hom of vir haar, jy moet vir hom haar terechtstel. Daardie woorde het as die achtergrond die eerste skriflesing uit Jesegiel 33. Jy is verplig uit liefde, die liefde waarvan Paulus praat, met liefde om hom vir haar te gaan wys, met my vriend, dit is nie recht nie. As jou broer verkeerd opgetree het, teen jou, sê Jesus, gaan wys om terecht, waar jylle een kant alleen is. En as hy na jou luister, het jy jou broer teruggeweer. Dis iets wat ons doen nou, nie uit hoogmoedigheid, of uit die gedachte dat ek beter as jy is, nie uit liefde, jy doen dit. En hierdie liefde beteken, ek is bereid om te vergewe. Moe meer as dit, ek vergewe. Of jy dit aanvaar of nie, ek vergewe jou. Dis die eerste uitnodiging, dat ons mekaar ondersteun en help om die regte pad te trap, te tree. Die tweede uitnodiging is, wanneer jy bid saam, twee, wanneer jy twee is, of drie of meer, dan is ek ook saam met jy. Dis die tweede uitnodiging. Ja, die Heere het ons vir ons gesê, as jy bid, ga na jou kamer en bid daar. Maar, waar jy alleen is, maar die gebed van mense wat saam is, is krachtig. En dis die betekenis van die naam of die woord kerk, die gemeente. Wanneer ons by mekaar kom, en dis ons verlange om weer by mekaar te wees, om saam te sing en saam te bid, want die gebed van die kerk, van die gemeente is krachtig. Maar in hierdie geval, hierdie tweede een, die Heere praat van twee. En wat een sakrament is daar twee? Is nie die biechtkamerse sakrament, wat ons gaan doen? Ons is twee, ek en die priester. Maar wat van die huwelik? In die huwelik is julle twee, en julle word meer. Die twee is die sakrament. En die Heere verseker ons vandag, dat jy aan die hele man en vrou, wat deur hom verbind is, in die heilige sakrament van die huwelik, wanneer jylle bid, en saamwerk in jylle geloof, vir jylle kinders, vir jylle gemeenskap, dan is hy krachtig teenwoordig in jylle. En as jy, dit verseker ek jylle, wat jylle ook al op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat jylle ook al op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit word. Verder verseker ek jylle, as twee van jylle op aarde oor enige saak saamstem, en daaroor bid, sal my Vader, wat in die hemel is, hulle dit laat kry. Hulle, man en vrou, die twee, wat saamgesnoer is in die bande van liefde deur die Here, dit wat jy is oopsluit, of dit wat jy toesluit. Kom ons bly by die positiewe, dit wat jy oopsluit, die lewe skep vir ander. Jy doen dit uit liefde vir jou medemens, en vooral vir jouself en vir jou kinders. En die derde,
waar twee of drie in my naam saam is, daar is ek by hulle. My dierbare is dit, beklemtoon ook die gebede wat ons maak as gemeente, of dit die klein geestelike gemeente is by die huis, wat gaan saam bid by die gebedshoekie, saam bid, die skrif lees, verstaan, verduidelik, die Heere is met julle, in julle gesinne, en dis die Heere wat julle op die manier sien. Of, as ons by mekaar kom in die kerk, rondom die altaar, voor die tabernakel, waar die Allerhoogste teenwoordig is, in al sy kracht en heerlikheid, alhoewel ons sien nie die kracht en die heerlikheid, maar ons erken dit, en word daardoor te machtig. Dierbares, met hierdie woorde vandag, ek vra u allemaal, laat die liefde van die Here u oorweldig. Laat die liefde van die Here u dra. Gee die Here kans om met sy liefde julle, u allemaal, in sy pad te laat loop. Die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie. Daarom, sê Paulus, is die liefde die volle uitvoering van die wet. Met hierdie woorde, dierbares, kom ons bid saam. Ons bid vir ons medemense wat deelneem in deur hierdie vertoning, die mense wat vandag die kerk wou bywoon, maar nie, kan nie as gevolg van die beperkinge wat op ons is. Ons dink aan ons siekes, en as ons praat van ons siekes, het noem in besonder die haken, wat nie so goed is deze dag, maar daar is soveel mense wat ons ken, wat siek is. Ons ken ook, ons vraag ook vir ons mense, wat ons ken, wat in moeilike omstandighede is. En ons draag hulle allemaal in die hart. En later vandag, wanneer ek die heilige mis sal opdra, ek sal julle allemaal die hart dra. Kom ons bid saam. Onze Vader, wat in die hemel is, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Geef ons vandag ons dagelijkse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die kracht en die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Wees gegroet, Maria, voor genade, die Heer is met u. Geseen is u onder die vrouwen, geseen is Jezus, die vrug van die skoot. Heilige Maria, moeder van God, bid vir ons sondaars, nou en in die uur van onze dood. Amen. Ek vra u om hierdie video aan te stuur na ander mense, wat ook hieruit baat kan neem, en onthou, ons moet ons priesters onderhou, daar is baie uitdagings in ons parochies op die oomblik, want die fondse insameling vind nie plaas nie. Sterkte vir jou allemaal, en laat ons die Here dank en prijs. Mag die Here met u wees. Geseend sy die naam van die Here. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde gemaak het. En mag die almagtige God die Seun, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.